Graad 7 Wiskunde met Juffrou Heidenreich. Faktore. Faktore is al die getalle wat binne 'n getal in kan gaan sonder 'n res. So al die getalle waardeur hierdie getal kan deel. Byvoorbeeld, as ons kyk na die faktore van 12, dan gaan 1 daarin 12 keer. 2 gaan daarin 6 keer en 3 gaan daarin 4 keer. Nou ek leer vir my kinders altyd, ons bou 'n muurtjie. So 1 gaan binne in al die getalle gaan, want wanneer ons in 1 tel, gaan ons al die getalle noem wat daar is. En die getal wie se faktore ons moet bepaal, sal dan die buitekant van my muurtjie wees. OK, so want 1 gaan in 20 in 20 keer. Soos jy hierbo sal sien, gaan 1 in 12 in 12 keer. So ons begin by 1 en die getal wat ons moet bepaal is dan aan die buitekant. Na 1 kom die getal 2. Nou moet ek gaan dink. As ek in 2 tel, sal ek 20 sê? Ja. Dan gaan ons gou-gou vinnig 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. So, ek het 10 2's wat vir my 20 sal gee. Na 2 kom 3. As ek in 3 stel, dan gaan ek op die ou ende gaan 18, 21. So ek gaan nie 20 sê nie. Daarom is 3 nie 'n faktor van 20 nie. Na 3 kom die getalletjie 4. So dan gaan kyk ek, ja, as ek in 4 tel, dan gaan ek 20 sê. So as ek in 4 tel, gaan ek 5 van hulle nodig het om vir my 20 te gee. En nou die lekker ding van hom so bou is, na 4 kom 5. So nou weet ek ek is klaar.